'n Hartlike goeiemôre aan elkeen van julle. Ek groet julle vandag vir elke boetie en sissie van my in die Here Jesus Christus. Man, ek wil julle dankie sê vir die wonderlike voorreg om weer eens bietjie by mekaar te kan kom en 'n bietjie woord te kan deel en dit wat die Here natuurlik op my hart lê na die tafel toe kan bring. Ek wil net vir die Here altyd dankie sê vir die wonderlike voorreg om 'n instrument vir hom te wees, om sy woord te spreek en natuurlik as 'n bytel ook in jou lewe te investeer en God te vertrou dat hy jou sal oprig en dat hy 'n kroon op jou kop sal plaas en dat hy jou diensbaar en bruikbaar sal maak vir sy werk en dat jy as direkte verteenwoordiger natuurlik jou lampe sal volmaak, die lig sal laat skyn aan 'n donker siek bose perverse wêreld hier buite. My liewe broer en suster, altyd 'n voorreg om te gesels en ek wil maar net weer eens baie dankie sê vir almal se liefde en ondersteuning en gebede en so af en toe se inloer. Dit beteken vir my verskriklik baie, dis vir my kosbaar, dis vir my goud werd en ja, ons vertrou die Here ook, dat die Here, ek het vir hom gebid ook vanoggend, dat hy wag vir my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek wat van hom afkom. Hy maak van my die kop en die stert, hy sit my bo en die onder, en hy stel my eerste en die laaste en hy laat my uitleen en nooit hoef te leen, omdat hy wat God is en beheer is van my lewe. Ek vertrou die Here dat hy die woord op my tong sal en my gedagtes sal verhelder en dat hy deur sy Heilige Gees wat binne my lewe weer eens die praatwerk sal doen en 'n baie sterk kragtige boodskap vandag na jou toe sal bring. My liewe broer en suster, ek wil jou weer eens uitnooi. Maak vir jou lekker koppie koffie, koppie tee, gooi vir jou glas koerank of water, sit af jou selfoon en maak spasie vir jouself. En ek wil regtig vandag vir elkeen van julle sê, ja, ek weet soms is my leerstellings bietjie lank. Maar ek wil vandag vir jou sê, dit word op my hart gedruk en as ek nie my werk ordentlik kan doen nie, dan los ek dit eerder. En ek wil regtig vandag vir jou sê, dit is belangrik dat as jy begin luister na hierdie tipe leerstelling, dat jy dit sal klaarmaak. Verstaan jy, dit is, alhoe ek, op die keer kom ek by mense, dan kom ek achter, dat weet jy wat, hierdie mense loop miskien volgens dit wat jy op WhatsApp sien en Facebook, is hulle altyd daar, hulle lees jou goed, hulle is daar en hulle groet en hulle gaan aan. Maar as jy fisies by hulle kom en begin saam met hulle kuier in hulle sitkamers, dan besef jy dat hierdie mense luister nie wat jy vir hulle sê nie. Hulle is absoluut geestelik blind en doof en hulle verstaan nie wat jy van praat nie. Dan kom jy agter dat weet jy wat, hulle luister nie wat jy vir hulle sê nie. En ja, jy kom het dadelik agter. En dis ook wat vandag vir jou sê, jy is die enigste ene wat jou lewe voluit kan lewe hier buite en die lewe geniet. Solank jy sorg dat God op die troon toe van jou hart sit en dat jy altyd bereid is om te luister. My liewe broer en suster, die Here kan vermaan deur enige persoon, al is dit deur 'n boemelaar. En die Here kan die Bybel oopbreek deur enige persoon. En dit is waar jy inkom, wat jy moet genoeg spasie maak om die lewe te geniet. Jou huwelik, jou kinders, jou werk, jou besigheid, wat jy ook al hier buite doen. Maar jy moet ook sorg dat daar genoeg tyd gemaak word, sodat God ook 'n spasie in jou lewe kry. En dit is waar die Here ons ook mag gebruik, baie ander geestelike leiers ook gebruik, in kerkinstellings, om 'n verskil te maak, om jou geestelik te help en jou te bemoedig, jou te ondersteun, te tig, te regwys, te vermaan, sodat jy nie stagneer in jou geloof nie, maar sal groei in jou geloof, en dat jy sal reg wees as Jesus Christus kom, dat jy opreg sal wees soos duiwe, versigtig soos slange, waaksaam sal wees teen die bose aanvalle van die vyand hier buite. My liewe broer en suster, ons bid vandag dat die Here elke van julle se hart ontvanklik sal maak, dat hy julle sal oortuig deur die krag van die Heilige Gees, dat dit wat ek in julle saad plant, die saad wat op julle harte val vandag, dat hy dit sal bewaar en beskerm, kunsmis en water sal gooi en dat hy daai lande sal inoes as die saad ryp is. Dis wat belangrik is. Ons bid vandag, of ons spreek vandag, dat ek liever te so sê, oor God soek net die beste van jou. Net die beste soek die Here van jou. My liewe broer en suster, God is nie 'n God van wanorde nie. Verstaan jy, God is 'n God van reëls, van orde, van wette, van gehoorsaamheid. Dis nie 'n God van wanorde nie. En dis hoekom, weet jy wat, jy kan altyd sien in die Here, toe die tabernakel gebou is, toe die tempel gebou is in Jerusalem, dat God is presies in hoe hy sy goeders, hoe hy hoe alles in plek geval het, alles was precies, God is precies in wat hy doen, en ek wil vandag vir jou sê, dat
God soek net die beste van jou. En ek wil vandag vir jou sê, maak op jou hart, maak spasie, maak toe die deure, sit af die selfone, luister, werk lekker saam, luister nê. Maak jou oor toe en hoor hoe die Here in jou hart inspreek. Dis nie koertie, dit gaan nie oor my opinie of oor jou opinie of oor Satan se opinie of oor enige ander persoon. Dit gaan alles oor die Here. Dit gaan oor wat die Here op my hart lê om natuurlik na jou toe te bring vandag. Mag die Here jou seën, mag die Here hierdie woord seën, mag hy beheer vat oor hierdie afspraak wat hy nie net met my het, maar ook met jou vandag. En mag jy groei in hierdie woord en self ondersoek doen, tekenbord toe gaan en terug beweeg op God se vlak. Sorg dat hy op die troonstoel van jou hart is. Ons lewe in tye wat jou lewe binne sekondes kan verander word. Moenie uitstel nie, jy gaan nie jou lewe regmaak na die dood nie. Verstaan jy, jy het 'n dag, elke dag as die son opkom wat jy dele van die dag het, jy 'n geleentheid en 'n kans om te groei in jou verhouding en seker te maak, jy weet waar jy heen gaan. Jy wil mos nie eendag as Jesus afkom en trompet blaas voor Jesus staan en hakel en wonder waar jy heen gaan nie. Dat die dooies begrawe, volg jy my, dit was die woorde van Jesus. En dis hoekom wat ek vandag vir jou sê, soek alle eers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Soos ons sê, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. My liewe boetie en sissie, ek moet nie lang praat nie. Ek wil dadelik afkom en dit wat die Here op my hart kom lê het in hierdie week of twee. God soek net die beste van jou. Was jy al kwaad vir God? Jy wat vandag na my luister. Was jy al teleurgesteld in God? Ek bedoel, ons allemaal het emoties en uitdagings en beproewings en verdrukking en aanvalle en tydperke en geestesaspekte en goed in ons finansies en gezondheid en huwelike, ons kinders, ons besighede, ons werk. Vertel, was jy al kwaad vir God? Oor enige aspek wat jy nou van weet, of was jy al teleurgesteld in God? Het jy al verwerp gevoel deur God, deur die Here? My liewe broer en suster, ons almal het al sekere emosies ervaar en beleef in ons lewe. Veral as dit persoonlik is, as dit naby aan ons harte is. Ek wil vandag vir sê, dan moet jy vandag na hierdie leerstelling luister. Jy gaan baie leer. Soms voel ons so, omdat ons nie altyd kry wat ons graag wil hê nie. Dis die waarheid. Ons wil wonderwerke sien. Ons wil hê God se Heilige Gees moet manifesteer. God se Heilige Gees moet beweeg hier buite en dit gebeur nie altyd soos ons dit graag wil hê nie. Nou die pad van 'n Christen is nie maklik nie. Kom ons wees eerlik vandag met mekaar. Die woord sê die wêreld sal jou haat want jy is nie meer deel van die wêreld nie. En dis absoluut die waarheid. Hoe nader jy kom aan Jesus Christus, veral in die diepere geestelike aspekte, as jy siel, gees, vlees, verstand en hart gesuiwer word, witter as sneeu gewas, hoe nader jy kom aan Jesus Christus, hoe meer val Satan jou aan. So, maar tog, jy weet nie, die wêreld sal jou haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie, maar tog is daar 'n skrif in God se woord wat die verskillende afdelings van die mensdom hart en duidelik beskryf en uiteensit. Jy kry koud en lou en warm mense hier buite. Dit wat die woord ons beskryf, jy kry koue mense, lou mense en warm mense. Dis hoe die woord van God dit natuurlik aan ons beskryf en dit uiteensit die verskillende forme van mense wat ons mee werk hier buite. Nou, die wat nie glo nie, mense wat glad nie glo in Jesus, wat 'n ateïs is, wat ander afgode aanhaal, met ander afgodsdienste betrokke is of ander gode aanbid, val onder die koud kategorie. Baie belangrik, dis belangrik dat jy dit sal verstaan. Wie koud is? Koud is mense wat ateëis, wat glad nie glo nie, wat heel moontlik ander gelowe aanhang. Baie belangrik. En dan, die wat wel in Jesus Christus glo, maar ook die wêreld geniet, met al sy lekkernye in die wêreld aanhang, val onder die lou kategorie. Hulle wil hulle broodjies aan albei kante geboter hê. Hulle wil die wêreld geniet met al sy lekkernye, maar hulle wil ook hemel toe gaan. Hulle wil ietsie van alles moet hulle gelukkig maak. Nou dit is 'n lou tipe persoon hier buite. Vertel, hy is so half Christen, half lekker in die wêreld. Hy wil sy brood aan albei kante geboter hê. En dan kry jy die derde persoon, die wat in Jesus Christus glo en die Bybel onvoorwaardelik gehoorsaam. God sit op die troonstoel van hulle harte. Hulle compromise nie aan die woord van God nie. Hulle swaai en draai nie aan God se woord nie om by hulle behoeftes of hulle begeertes of verwagtings in te pas nie.
Hulle respekteer God. Hulle gehoorsaam God. Die Bybel is hulle fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal. Hulle dobbel nie met hulle plek hemel toe nie. Hulle val onder die warm kategorie. So baie belangrik, die Here het ons verduidelik in die woord, wees koud, wees lou, wees warm. En daar staan geskrywe, kom ek lees vir julle in Openbaring 3 vers 15 en 16. Kom ek lees vir julle. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was, maar nou omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Nou dit is wat gebeur met mense wat die wêreld liefhet en Christendom. Hulle wil hul brood aan albei kante gebotter en hier is die bewys uit God se woord, uit hart en duidelik dat God daai tipe persone uit sy mond uit gaan spoeg. En dis hoekom jy moet altyd die Bybel as jou fondament, riglyn en kompas, wat die Bybel vir jou sê, hoe lyk 'n opregte Christenkind van God? En hoe lyk 'n lou Christen? Verstaan jy? Aan hierdie kant is hy die wêreld lief en dis geld en besittings en alles wat daarmee gepaard gaan. Aan die ander kant hou hy homself, hy gaan, hoe kan ek sê, hy gaan Sondag kerk toe om sy gewete te sis. Maar as hy by daai deure uitstap van die kerk, is hy twee verskillende mense. Verstaan jy? Nou dit noem jy 'n lou Christen. Dit noem jy 'n lou persoon. En God sê hy sal jou uit sy mond uitspoeg. Wat harde woorde is, maar ons moet dit naby aan die hart trek, want daar's nie een woord in die Bybel wat te leen is nie. Verstaan jy? Die Bybel is deur die Heilige Gees natuurlik geïnspireer. Nou baie belangrik, daar's nie plek vir die eie ek in God se koninkryk nie. Kom ons verstaan mekaar vandag baie mooi. Luister mooi, ek sê dit weer. Daar's nie plek vir die eie ek in God se koninkryk nie. Kyk wat het God met Satan gemaak omdat hy hoogmoedig geraak het en in opstand gekom het. Hy wou nie onder God se gesag knie gebuig het nie. God het hom en 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp. Jy moet in jouself kan sterf, dis baie baie belangrik. Die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Johannes die Doper het vir ons kom leer, jy moet minder word en God moet meer word deur jou. So die eie ek moet sterf. Dit het ek natuurlik op die harde manier in my lewe gaan leer. My liewe broers en susters, dis absoluut die waarheid. Ek moes dit op die harde manier in my lewe gaan leer het. Ek en om die waarheid sê leer ek nog steeds. Daar's net een groter vyand as Satan hier buite en dit is jy jouself, die eie ek, verstaan jy? Dit is absoluut die waarheid, dit is absoluut, absoluut, absoluut die waarheid. Glo my, na 7 jaar se intensieve bediening, ervaring en berading vir die Here in die geesteswêreld hier buite, het ek dit op die harde manier geleer. En by God gaan alles oor sy wil en nie jou wil nie. My liewe broer, suster, dis kritieke inligting vandag wat ek met jou deel. Kom ek deel vandag 'n baie groot geheim met elkeen van julle. Luister baie baie mooi. Met my voorbereiding het ek altyd notas wat ek een, want ek wil seker maak ek mis nie 'n punt nie. Dit vir die Here so belangrik dat elke punt genoem word soos die Here met my werk en met my praat en soos ek ondervinding het van dit wat ek praat. Dis 'n leerskool. Ek is 7 jaar, 7 en 'n half jaar in bediening en ek leer vandag nog steeds. Skus tog. Kom ek deel vandag 'n baie groot geheim met elkeen van julle. Baie van julle gaan dit glo en baie van julle gaan dit nie glo nie. Vir baie gaan dit 'n antwoord op al hulle vrae wees en vir ander gaan dit 'n leerskool wees. Maar wat uiteindelik saak maak is dat dit die volle waarheid van Jesus Christus se evangelie is. Luister baie mooi. As 'n Christen kind van God sal jy altyd die wind van voor kry. As jy jouself 'n Christen noem, sal jy altyd die wind van voor kry. Maak nie saak of jy in sondes vasgevang of lewe nie en of jy in geregtigheid en heiligheid voor God lewe nie. 'N moeilike pad sal jy altyd hê. Kom ek verduidelik vandag vir julle. Luister baie mooi. As 'n persoon nie glo nie, dan is hy en sy outomaties klaar veroordeel volgens die woord van God. Alraight, daar staan geskrywe, kom ek gee jou die skrif. Johannes 3 vers 18 sê die Here hart en duidelik, wie in hom glo, dis Jesus Christus, word nie veroordeel nie.
Wie nie glo nie is reeds veroordeel omdat hy nie in die enigste seun van God glo nie. Dit is Johannes 3 vers 18. Hart en duidelik. So as jy nie glo nie of jy's 'n ateïs of jy's in ander gelowe vasgevang, Johannes 14:14 sê die Here hart en duidelik, daar's net een weg waar dit te lewe in sy naam is Jesus Christus. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. So baie belangrik as jy nie glo in Jesus Christus nie of jy glo niks nie of jy glo in ander gelowe totaal en al dan jy klaar veroordeel. Alraai, dit wat hierdie skrif verwoord sê. So jy weet 100% op watter stoel jy sit. Jy weet waarheen jy op pad is. Klaar. So dis 'n keuse wat jy besluit en wat jy maak. Dan as jy wel, verstaan jy, as jy wel in Jesus Christus glo, maar jy lewe in sonde of jy is in sonde vasgevang, soos Johannes 8 vers 34 en Romeine 7 vers 20 ons leer. Klaar Satan jou aan in die troonkamer van God en kry hy regte en toestemming van die Vader af om jou aan te val of jou tot 'n val te bring. Die troonkamer Job 1 en Job 2 en Hebreë 4 vers 16 gaan oor die troonkamer. Hoekom? Omdat jy nie die Bybel gehoorsaam nie. Jy het geen respek vir God se woord, sy riglyne of sy bepalinge nie. Jy het geen respek vir sy wette of gebooie nie. God is nie deel van jou besluit of jou keuses op aarde nie. Jy is 'n hipokrit, 'n skynheilige. Jy dien God met die mond, maar nie met die hart nie. In baie gevalle is mense of selfs Christene onkundig. Deur 'n gebrek aan kennis word hulle bedien met 'n halwe waarheid binne ons kerke. Dit is hier waar die genade leerstelling 'n ongelooflike groot rol speel in die menslike val hier buite. Solank jy in Jesus Christus glo, is jy gered. Deur jou geloof in Jesus Christus ontvang jy genade. Vir baie Christene is die genade van God hulle lisensie om in sonde te bly volhard en te lewe. Hulle dink God is hulle chommie. Daar word nie sondebelydenis gedoen nie. Daar vind ook die bevryding plaas waar 'n persoon van die duisternis tot die lig gesuiwer, geheilig en gereinig word nie. Die geestelike aspek van ons geloof word nie erken nie. Die geestelike regte van Satan oor die mensdom word nie gebreek nie. En dit is hoekom die wêreld lyk soos dit lyk. Dit is hoekom die mensdom geestelik siek is. Nou baie belangrik, Satan het baie geestelike regte oor die mensdom hier buite. Dit is belangrik dat jy dit verstaan. Want as jy in sondes lewe of volhard in sondes of daar's regte in jou lewe, het Satan jou aangekla in die troonkamer en hy het regte van God ontvang om jou aan te val. So die aanslag te kom nou van Satan af. Verstaan jy? Hy kry dit van, hy kry opdrag en toestemming van die Here af om jou natuurlik aan te val. Nou dit is hoe baie mense glo in Jesus Christus maar hulle lewe in sonde. En as daar dan aanval op hulle geloof word, dan verstaan jy waar kom dit vandaan nie, is omdat daar deure oop is en Satan kla jou aan, want hy is die aanklaer. Verstaan jy? Hy gaan kla hel toe, hy is 'n derde van die engele en hy is hier op aarde om jou saam met hom in die verderfing te trek. Baie belangrik. Nou Satan het baie geestelike regte oor die mensdom hier buite. Baie belangrik. God is 'n regverdige God. God is 'n regverdige regter. God het nie witbroodjies nie. God is nie aannemer van 'n persoon nie. Net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken glad nie dat God jou kant sal kies nie. Jy moet die woord van God kan gehoorsaam. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Baie belangrik. As jy in sonde lewe, gee jy vir Satan die reg om vir God te laster binne die hemel. Dis wat gebeur. En die bewys daarvan, ek staaf en bevestig dit met die woord is 2 Samuel 12 vers 14. As jy in sonde lewe, gee jy die vyand van God die reg om te laster bo in die hemel. So as jy in sonde volhard of vir sondes lewe, dan gee jy vir Satan die reg om vir God te laster. Dis hoe ernstig dit is. Nou Satan eis regte op en God sal dit toestaan, want jy luister nie. Jy luister nie. God kan jou nie beskerm as jy buite sy riglyne bepalinge lewe nie. God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag, jou autoriteit optree of as jouself onder God se beskerming vlerk uitbeweeg. Verstaan jy? God sê dit is hoe hy ding wil doen. Dis hoekom die woord daar is en jy besluit wag nou, ek gaan nou eers daai kant toe. Verstaan jy? En jy beweeg onder God se beskerming vlerk uit. As jy nie wil hoor nie, gaan jy op die harde manier in jou lewe leef. That's that. Daar's geen ander manier nie. So as jy in sonde lewe of in sonde vasgevang is,
hy Satan regte op om jou aan te val. So die vyand is die een wat jou aanval en die lewe vir jou ondraaglik maak. Jy is binne in 'n woestyn. Dit is nie 'n lekker plek om te wees nie. Deur verder te volhard in son en na hoeveel vermaanings kan dit jou plek in God se koninkryk kos? Volgens die woord Hebreërs 10 vers 26 tot 31. So dit is baie belangrik dat jy sal besef en weet om God uit te tart met sonde. God haat sonde. God, jy gaan God in jou lewe nie met sonde behaag nie. En as jy aanhou om God uit te tart, kan jy die koninkryk van God mis. Onthou God het vir daai vrou wat op oorspel betrap is, het hy gesê gaan uit en sondig nie meer nie. Baie belangrik, jy moet besef en weet dat jy kan nie hande vat met sonde nie. God en Satan kan nie hande vat met mekaar. Jy is of warm of jy is koud of jy is lou. Jy moet besef en kyk na jouself op watter stoel sit jy, watter pad beweeg jy op die oomblik. Baie baie belangrik. Nou hoe kan ek vir jou sê deur verder te volhard in sonde kan jou plek in God se koninkryk kos volgens Hebreërs 10 vers 26 tot 31, maar God gaan jou nie met stokke slaan of met klippe gooi as jy nooit die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Baie baie belangrik, hy gaan jou nie met stokke en klippe gooi en met stokke slaan as jy nooit die volle egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Dit is hoekom die geestelike leiers of herder van kerke of gemeentes anders te beoordeel sal word volgens die woord Jakobus 3 vers 1. As een blinde aan 'n blinde lei, val altoe in die sloot in die gat. En dis absoluut, absoluut die waarheid. My liewe broer en sister, as jy dominee, pastoor, leraar, priester of profeet is, 'n geestelike leier wat voorstap, wil ek vanaf jy sê, dis 'n absolute, absolute groot verantwoordelikheid. Want jy werk met die siele van die mens of hy hemel toe gaan en of hy hel toe gaan. En as jy 'n halwe waarheid verkondig, is jy deel van daai mense se val. Verstaan, jy lei hulle na 'n sloot, na 'n gat toe en jy gaan pa staan daarvoor. Dis 'n absolute groot verantwoordelikheid om in die naam van die Here te praat en op te tree. En ek sê vandag vir jou, as jy nie geroep is deur God, God het jou nie hierdie opdrag gegee nie, is my raad aan jou om te bekeer. Terug te draai na die Here toe. Jy is jou moontlik op pad noord en God wil jou eintlik oos hê. En die woord praat hard en duidelik in Deuteronomium 18 vers 20. As jy nie na van die Here praat of optree en twee of drie getuies tafel bevestig het en God het jou nooit daai opdrag gegee nie, het hulle jou doodgegooi met klippe in die tye voor Jesus Christus gekom het. Vandag gooi jy jou nie dood met klippe. Vandag is daar vir jou genade, maar jy moet self ondersoek doen. Jy weet of God vir jou direkte opdrag gee om hierdie werk te doen, ja of nee. Net jy weet of jy die opdrag van God ontvang het. En dis dit. Ons almal vat verantwoordelikheid. Net soos ek verantwoordelikheid moet vat, moet jy ook verantwoordelikheid kan vat. As een blinde aan 'n blinde lei, val al twee in die gat in die sloot. Bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om die werk vir hom te doen. My liewe broer en suster, die laaste ding wat jy wil deurgaan in jou lewe is om geestelike deure in jou lewe oop te hê van sondes wat jy al gedoen het of tans nog steeds doen. Volhard in sonde, wat al wat Satan doen, hy is die aanklaer. Hy kla jou aan in die troonkamer en hy eis regte op om jou aan te val. En maak nie saak wat te toestem in die Here gee, of dit met siektes is of dit met karongelukke is of dit wat Satan ook al regte kry nie. Hy kan absoluut niks doen as God in elk geval nie toestemming gee nie, want die woord sê niemand sal iets op aarde kan doen as dit uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Maar baie belangrik, dit is Johannes 3:27. Maar dit is baie belangrik, jy wil nie, as jy deur moeilike tye gaan en aanvalle wat geloos op jou finansies, jou gesondheid, jou huwelik, jou kinders, jou werk, jou besigheid, wat jy ook al ervaar, jy moet seker maak, daar's geen geestelike deure oop wat Satan jou aankla, daar bo in die troonkamer, wat hy regte kry, sodat hy jou aanval nie. Soos jy 'n halwe Christen is, jy glo in Jesus Christus, maar jy volhard in sondes, jy nog nooit bevryding ontvang, nooit sonde bly, en Satan het geestelike regte oor jou liggaam, moet jy weet, hy kan jou aanval. Jy moet dit weet, dis baie belangrik, dit vir die Here ook belangrik, dat ek dit op die tafel sit, vir oggend, dis vir die Here baie, baie belangrik. Dan kyk ons, as jy verstaan die pad van 'n Christen, as jy glo in Jesus Christus, sal jy nooit 'n maklike pad hê nie. Verstaan jy? Nou, as ons kyk na die ander rigting wat die Here vir my wys, as jy in Jesus Christus glo, in suiwerheid en heiligheid lewe en sy woord ten alle tye respekteer en gehoorsaam, sal daar beproewings en verdrukking op jou pad wees. Dis wat die woord van God ons leer. Jy sal soos goud gesuiwer word. Dit is hier waar God jou louter. Dit is hier waar God met jou werk.
Dit is hier waar die eie ek totaal en al moet afsterf en tot 'n val moet kom. Die eie ek. Jy word minder, God moet meer deur jou word. Verstaan jy? Alles gaan oor die Here, oor sy wil en oor sy planne vir jou lewe. Jy is in diens van God opgeroep as gesalfde kind van God. Jy is God se instrument, nie God jou instrument nie. Baie belangrik, jy het in jouself te, jy's 'n instrument vir God, nie God jou instrument nie. Jy kry jou opdragte van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. Baie baie belangrik. Dit klink hard, maar dit is die volle waarheid van God se woord. Jy kan na vier stemme luister hier buite. Luister baie baie mooi. Jy kan na vier stemme luister, vier stemme. Jy kan na jouself luister. Jy kan na ander mense luister. Jy kan na Satan luister en jy kan na God luister, na die stem van die Heilige Gees. Jy wil in God se perfekte wil beweeg. Hoe doen jy dit? Deur na die stem van die Heilige Gees te luister. Baie belangrik, as jy op God se perfekte wil, onthou God weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n maand, oor 'n jaar, oor God weet hoe lyk dit. En as jy in die perfekte wil en plan van God wil beweeg, moet jy gelei word deur die Heilige Gees. Jy moet God deel maak van jou besluit. So, hoe beweeg jy in God se perfekte wil? Hoe doen jy dit? Deur na die stem van die Heilige Gees te luister. Nou, jy moet vir God altyd kan deel maak van jou lewe, jou keuses en jou besluite. Hy is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad. Baie baie belangrik. So, die gevolgtrekking wat ek vir jou wil sê, is as Christus hy altyd die wind van voor hê. Die pad van die ewige lewe is nie maklik nie, maar jy wil eerder deur God gelouter word as om deur Satan aangeval te word. Jy wil nie eendag voor God staan en hakel nie, jy wil weet waarheen jy gaan. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Jy sien, Jesus Christus het ons geleer die pad na die hemel toe is dun en smal en min mense gaan daarin. Maar die pad na die hel toe is groot en breed en baie mense gaan daardeur. Jy sien, dit is waar daai vier stemme inkom. Jy moet met die Here verhouding hê. My skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet met God 'n verhouding hê. Jy moet hom kan deel maak in jou huwelik, jou gesin, jou besigheid, jou finansies, jou werk, jou gesondheid, jou verhouding met God. Jy moet oggend en aand met hom 'n verhouding met in gees met hom kan praat. Ja, jy moet hom kan stuur en sê, Here, ek wil hierdie kant toe. Kan hierdie kontrak, moet ek hierdie kontrak vat, ja of nee, of moet ek daai kontrak vat? Verstaan, jy moet God deel kan maak van jou lewe, en as jy daai verhouding met God het nie, is daar 'n probleem, daar's rooi ligte, en jy sal moet bekeer, jy sal moet terugdraai na die Here toe, en sy stem, en sy aangesig sal gaan opsoek. Dit is verskriklik belangrik, jy wil in God se perfekte wil wandel. Nou, ek wil julle ietsie vertel van my ervaring met my gebede in die laaste, ek sal sê die laaste 60 maande van my lewe, 5 jaar in my lewe. Jy weet my liewe broer en suster, in my 7 jaar wat ek saam met die Here pad stap, het ek van God se grootste wonderwerke en tekens hier buite ervaar en beleef. Die Here is vandag die getuie van dit wat ek julle vertel. Ek het demone uit mense uitgedryf met een gebed. Vandag nog, ons doen bevrydings oor WhatsApps of wat ook al, oor tegnologie. Dit is nie Koert Jordaan wat die mense vrymaak, dit is die Heilige Gees. So of ek in Pretoria is en jy is in Amerika, of jy is in Namibië, of jy is in die Kaap, of waar, dit is nie ek wat jou vrymaak, dit is die Heilige Gees wat jou vrymaak, en ons sien dit. Ek ervaar dit, hoe die Here dit deur tegnologie, wat die Here mense aanraak in die privaatheid van hulle eie kamers, in hulle eie huis. Ek het dit vleeslik ook ervaar en beleef, toe die Here myself, toe ek die gesag, die autoriteit het om self bevrying te gaan doen, het ek met een gebed gesien hoe die krag van Jesus Christus, dit is soos een toename, geen bose mag kan daar teen staan nie, maar een gebed dryf die bose magte uit, met een gebed, die krag van God is daar, en ek het al gesien hoe mense verlos en vrygemaak word. Ek het soveel voorbeelde in my lewe ervaar en beleef, en dit is die pad wat die Here met my stap het, maar wat ek probeer vir julle sê, ek het gebid in die naam van Jesus en met een gebed het God daai boosheid, dan kom die Heilige Gees haal daai boosheid uit daai persoon uit as die regte natuurlik gebreek het. Baie baie belangrik. So het ek dit ervaar en beleef met genesing ook. Ja. Baie baie belangrik. Ek het met my eie oë ervaar en beleef op soveel
geleenthede in my lewe, hoe jy bid vir 'n persoon, 'n man of 'n vrou, of hy nou op sy sterfbed lê en of dit 'n jong kind is, wat jy bid as hy vasgevang in 'n siekte van kanker of wat 'n siektes daar ook al is, en hoe die Here intree, blinde darms en allerlei siektes wat daar is, hoe jy bid, een gebed, jy bid in die naam van Jesus een gebed, want jy kry 'n opdrag van die Here af, dan draai daai hele situasie draai en God genees. Ek het dit al hoeveel keer in my lewe gesien, dat ek een keer bid, hoe die krag van God inkom, en dat 'n persoon genees is. Dan het ek ook al baie gebid, soveel wonderwerke, oorwinnings en deurbrake gesien, met een gebed, wat ek bid, verstaan jy, wat die Here my stuur na 'n plek toe, om 'n plek te gaan, van suiwer of skoonmaak of soutoorlog te hou wat die manifestasies en die onreine geeste wat daar binne is verwyder word. Al is dit deur satanisme of deur die oproep van geeste wat mense geeste oproep of wat ook al die redes is vir daai boosheid om daar te wees. Ek het al van die grootste wonderwerke beleef deur een gebed. Een gebed, net te bid wat die Here vir my sê om te doen en hoe die Here oorwinning en deurbraak gee in daai spesifieke saak. En dan ek wil die idee wat ek vir jou wil gee, is dat een bid, jy bid een keer, en dadelijk is die deurbrake daar, die oorwinning daar. En dan het ek beleef in my lewe, daar was gebeure van my, waar vir 5 verskillende aspekte of mense gebid het, vir oor die 60 maande, dis 5 jaar, en nooit oorwinning of deurbraak gekry of ontvang nie. My liewe broer suster, daar's gebeure wat ek vandag vir jou kan sê, wat ek vir 5 aspekte bid, of vir 5 mense bid, nie noodwendig vir myself nie, maar wat ek bid vir sekere mense of in my lewe, of sekere aspekte, wat ek vir 60 maande, of vir 5 jaar, nooit deurbraak of oorwinning ontvang het in daai sake nie. Nou, klink dit bekend? En jy dit ook al ervaring beleef, wat jy bid en bid, en voel of jy hier die dakke vast bid, en het voel ook dat God verhoor nie jou gebeure nie. Nou, het dit met jou ook al gebeur, dit is nie lekker nie, verstaan jy stem saam met my, soms maak dit 'n mens negatief, en soms maak dit jou moedeloos en kwaad, dit voel of jy jou tyd mors, maar nooit kan tyd by 'n gebed gevoeg word, die God verhoor gebeure, maar alles volgens sy perfekte wil en tyd, en God ken jou hart, hy weet wat vir jou belangrik is. Dis belangrik dat jy weet, dat Godse tyd en ons tyd is 2 verskillende dinge, en partykeer bid jy, soos ek nou, ek het oor die 60 maande, 5 jaar het ek vir sekere aspekte gebid, dan kry ek nie deurbrake nie, dan maak het jou soms moedeloos en negatief en kwaad en opstandig, voel of jy jou tyd mors in hierdie kanale wat jy bid, maar God sê nie, hy gaan nie die gebede voor nie, maar sy tyd is altyd perfek, en hy sal volgens sy perfekte wil en tyd, sal hy natuurlijk intree, en baie belangrik, dit is belangrik dat ek het geleer hierdeur, en ek wil vandag dit vir jou ook leer, dat ek in my lewe gesien het, hoe bid ek een gebed, dat is demone uitgedryf, hoe bid ek een gebed, dat is mense genees, dan bid ek een gebed, dat gebeur al wonderwerke en tekens, verstaan, ek het dit ervaar en beleef, en dan soos ek julle ook nou die voorbeeld geef, partykeer bid ek 5 jaar, 60 maande, vir sekere kanale, en ek kry nie deurbrake nie, verstaan, nou, as ons kyk na 'n man soos Moses, 'n gesalfde van die Here, voor die see, verstaan jy, hy het een gebed gebid, en daar was geestelike krag, verstaan jy, hy het nie vir 5 jaar of vir 60 maande daar voor die see gebid, en gehoop God maak die see oop nie, hy het een keer gebid, daar was deurbraak, daar was Elia, tussen die Baal profete in 1 Konings 18, hy het een gebed gebid, met geestelike krag, en ons weet wat dit daar natuurlik gebeur, wat God vuur laat afkom het, op die offer wat daar was, met die bil, met die water en alle wat daarmee gepaard, en die oorwinning gekry, op so'n manier oor die Baal profete, en dan was Jesus ook daar, in sy 3 jaar van bedieningsjare op aarde, ons weet Jesus was 3 jaar voltyds in die bediening, en hy het op hoeveel aspekte een keer gebid, en daar was geestelike krag, het was dadelijk verhoor, verstaan, ek probeer vir jou iets leer hierso vandag, daar was Paulus' bediening, hy het op hoeveel plekke een keer gebid, en daar was geestelike krag, Petrus ook, een keer gebid in sy bediening, en daar was geestelike krag gewees, baie, baie belangrik, Toe raak ek stil, ek kyk na hierdie opsetting goed en in myself raak ek stil voor die Here en ek sê, Here, jy wil my iets leer, wat ou voel moeg en afgemat en kwaad en negatief, dit is nie lekker om vir 5 jaar, vir 60 maande, vir 5 verskillende goed te bid en jy kry nie deurbrake daar oor nie, waar ek in my
Heilige Hart weet, nee, ek het al van die grootste wonderwerk en goed ervaar en beleef hier buite. Nou, wat is die verskil? Verstaan jy, hoekom beantwoord God nie alle gebede nie? Baie belang, luister nou mooi, drink hy koppie koffie, luister hy, drink hy thee en 'n koerank of 'n water, luister mooi, hoekom beantwoord God nie alle gebede nie? Want, punt nommer 1, daar is 'n absolute groot verskil tussen die eie ek gebede en wanneer jy volgens God se opdrag te bid, optree en handel. Verstaan jy, die eie ek wil sy wil op God afdoen. Verstaan jy, jy wil God voorsê, die eie ek. Verstaan jy, bid wat jy wil hê in hierdie wêreld. Jy bid wat jy wil sien en wil hoor en wil voel en ervaar en beleef. Jy bid wat jy wil ontvang. Verstaan jy, uit jou verhouding met God, omdat jy 'n Christen is. So die eie ek, daar's 'n groot verskil tussen die eie ek gebede en wanneer jy ontvang wat God ontvang en die opdragte wat hy gee. Dit is absoluut, absoluut die waarheid. Ek kan dit getuig, God in die hemel is my getuie, ek het dit met my eie oë ervaar en beleef. Nog altyd, as ek die opdragte van die Heilige Gees af ontvang het, was daar seën en vrug op al my gebede, op die werk wat ek vir die Here doen. Dis absoluut die waarheid. God doen nog steeds wonderwerk as daar gebid word, alles om sy naam natuurlik te verheerlik, maar alles gebeur volgens sy wil. Dis goed om te bid, ons moet bid. As iemand op my pad kom, bid ek vir hom of ek hom ken of ek hom nog nooit in my lewe gesien het nie, ek bid vir hom of hy op die hospitaalbed lê, ek sê vir jou in geloof weet ek God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees, en ons Vader is gister, vandag, môre altyd dieselfde, hy is nog steeds in en om ons, hy is daar vir ons, en hy doen vandag nog wonderwerke. Ek het van die grootste wonderwerke al in my lewe ervaar en beleef, en jy moet bid met geloof, en jy moet God vertrou, dat sy perfekte wil en tyd sal geskied, en as jy nie altyd kry wat jy wil hê nie, wat jy God kan loof, eer en prys, in goeie en in slegte tye, want hy het 'n doel en 'n plan met alles, baie belangrik. God doen nog steeds wonderwerke as daar gebid word, want op so 'n manier word hy wat die Vader is en Koning Jesus Christus, aan wie alle heerskappy gegee is, verheerlik daardeur hom in sy koninkryk. Nou luister altyd na sy stem. Ek het dit weer ervaar en beleef. Ek praat oor 5 jaar, 60 maande se ondervinding wat ek vandag op julle neers, wat ek bid in sekere kanale. Ek het nie deurbraak en oorwinning gekry nie. Hoekom? Want ek volg my eie kop en wat ek bid. Ek het nie die opdragte van die Heilige Gees afgekry. Dit is nie te sê die Here gaan dit nie verhoor nie, maar dit gaan nie in my tyd gebeur nie. Vertaai, alles gebeur volgens God se wil en tyd. En as jy dan nie kry wat jy wil nie, raak jy baie keer moeg en afgemat. Jy sit soos Job op sak en as en jy wil opgee, want dit voel of jy in die dakke vasbid. Dit voel of jy teen mure vaspraat. Jy kry nie deurbraak in jou gebede nie. Baie, baie belangrik. Nou, God se tyd en ons tyd is 2 verskillende dinge. Jy moet dit in jou hart dra. Jy moet dit vandag op jou hart opskryf. Nooit sal jy vir God kan voorskryf of jou wil op God kan afdwing nie. Onthou dit altyd in jou lewe. Daar's 'n verskil wat die eie ek wil hê en wat God se perfekte wil vir hierdie land, vir hierdie wêreld, vir jou lewe wil hê. Daar's 2 verskillende dinge. Die pad, baie belangrik, luister mooi wat ek sê. Die pad is klaar uitgelê vorentoe. Alraight, luister. God weet hoe lyk dit môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. God weet wanneer Jesus Christus weer afkom. God is in beheer en alles gaan volgens sy perfekte wil geskied en sy wil sal beweeg en manifesteer volgens alles volgens sy perfekte wil. Dit is baie belangrik dat jy dit sal verstaan, 100% sal verstaan. Ons kan nie ons wil op God afdwing of God voorsê wat moet gebeur. Net omdat ek sy kind is, net omdat ek 'n Christen is, wil ek God dikteer en domineer en vir hom vertel wat moet hy doen nie buite. Dit gaan nie gebeur nie. Jy's 'n instrument vir God. Jy het in jouself gesterf, onthou jy? Jy het jouself verloon, onthou jy? So jy kry jou opdragte van die Heilige Gees af, nie God se opdragte van jou af nie. Dis baie, baie belangrik. Wees gehoorsaam en pas op vir die eie ek. My liewe broer en suster, ek wens ek kan dit 2 miljoen keer in jou ore inspreek vandag. Pas op vir die eie ek. Hy is 'n groter vyand as Satan hier buite. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Ek het ervaring. Ek praat oor ervaring in 'n 7,5 jaar se ondervinding in die geesteswêreld en die bedieningswerk wat ek vir die Here doen. Jesus het vir ons geleer hoe om te bid. Alraight, baie belangrik. Ons moet kyk wat die rolmodel, ons rolmodel Jesus Christus vir ons kom leer het. Daar staan geskryf, hy het ons kom leer hoe om te bid. Matteus 6 vers 7 en 8 het hy vir ons sê, wanneer jy bid, moet julle nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie.
Hulle verbeen hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet dan nie soos hulle maak nie, want julle Vader weet wat julle nodig het nog voordat julle dit van hom vra. Is dit nie wonderlik nie? God weet klaar wat jy hom vra voor jy in jou kamer ingaan. So dit is vir my hart en duidelik. Dit help jy gaan 5 ure 'n dag met God praat en jy bid en jy vertel hom alles wat jy wil hê en jy wil hom voorsê en jou wil op hom afdwing as hy klaar die pad uitgelê het. Vertel hom dat jy gaan eintlik die eie ek gaan probeer vir God voorsê wat moet gebeur en dit gaan nie gebeur nie. Vertel hom dit is die woord leer vir ons van die onsse Vader. Jesus het ons kom leer hoe om die onsse Vader te bid. En natuurlik is dit belangrik om dit te bid elke oggend, maar ook kan jy jou hart deel. Vertel jou gebede met smeking en danksegging moet jy jouself openbaar. Bid vir jou huwelik, jou kinders, jou werk, jou besigheid, wat vir jou kos, maar daar's nie verkeerd om met die Here te praat oor wat jy ervaar en beleef hier buite nie. Maar mag sy perfekte wil geskied op die einde van die dag. En as jy nie altyd kry wat jy wil hê nie, vertrou vir God. Daar's altyd 'n perfekte wil en plan. Ek sien altyd die positiewe in die negatiewe. Dit is wat belangrik is. Nou, weer eens wil ek vandag vir jou sê, pas op vir die eie ek. Hy is 'n groter vyand as Satan hier buite. Dit is belangrik dat ek dit vir jou leer. Dit is belangrik vir die Here dat ek dit vandag vir jou sê, dat die eie ek kan 'n groter vyand wees as Satan. Hoor ek vir jou sê, hoekom moet eie ek of trots het baie skade al hier buite kan veroorsaak? En dis ook vir jou sê, jy kan na 4 stemme luister en jy wil dat die stem van die Heilige Gees uit. Jy sien, jy kan op die N1 ry, jy kan op die N2 ry, jy kan op die N3 ry of op die N4. As jy op die N1 ry, dan volg jy die roete van die Heilige Gees. As jy op die N2 ry, volg jy jou eie roete waar jy wil heen gaan. Verstaan jy? God se toelaatbare wil. Dan punt nommer 3, die N3 is baie na Satan luister. Verstaan jy? Hy wil hê jy moet doen wat hy wil hê. Verstaan jy? Jy moet stop, jy moet tot 'n val kom. Hy wil jou mislei en verlei. En dan punt nommer 4, jy kan na ander mense luister. Jy kan op die N4 luister jy na ander mense. Jy wil nie na een van daai roetes ry. Jy wil na die N1, jy wil op God se perfekte weë wandel. Baie baie belangrik. Nou jy wil op daai roete beweeg van die N1. Jy wil na die stem van die Heilige Gees ten alle tye kan luister. Ja, dit sal moeilik gaan. Daar sal gate vir jou gegrou word, daar sal toue vir jou gespan word, sodat jy tot 'n val kan kom. Maar dis 'n belofte in God se woord dat al waar jy deur die vuur gaan of deur die water, deur die riviere gaan, sal hy by jou wees. Hy sal jou die krag gee, hy sal saam met jou deur daai beproewings en verdrukking gaan en aanvalle. Vertel jy, onthou net, beproewings en verdrukking sal daar altyd wees in 'n Christen se lewe. Jy sal gelouter word soos goud. Maar daar's partykeer tydperke van sekere goed wat die Here oor jou lewe toelaat en partykeer laat hy ook toe vir die vyand om jou aan te val en jy moet sterk so groei God in jou. Maar die laaste ding wat jy wil doen of wil hê, verstaan ek word eerder gelouter deur God en ek loop op sy perfekte wil as wat ek aangeval word deur Satan omdat ek in sondes volhard of daar's geestelike deure van sondes in my lewe op of dit deur myself of my bloedlyne kom of wanneer jy na hoeveel vermaan ons steeds volhard in sonde dan kry Satan regte daar bo die troonkamer om jou aan te val en regte om jou tot 'n val te bring en hy val jou aan want hy wil jou breek, hy wil jou ontwrig, hy wil ontsoen nie. Hy wil eintlik hê op die einde van die dag jy moet selfmoord pleeg of jy moet 'n kar ongeluk kom of jy moet jou besighede verloor of jy moet jou huwelik breek met oorspel en egbreek of jy moet pornografie kyk of jy moet jou kinders betast, verkrag of molesteer, hulle verwaarloos, hulle mishandel, of jy moet betrokke raak by afgodsdienste soos vrymeselary, broederbonders, round tables, al hierdie tipe goed. Jy moet jou Sabbatdag onheilig. Dis wat Satan wil hê. Want terwyl jy al hierdie goedjies doen, het hy regte oor jou lewe. Hy kla jou daarbo en hy kry regte en dan speel hy kat en muis met jou en hy verwoes jou lewe. Dit voel die hele tyd of jy teen mure vashardloop, jy kom nie voor nie. Dit is baie baie belangrik. Partykeer gaan jy deur die vuur. Soos Sadrag, Mesag, Abednego. Partykeer word jy ook in die leeuhok ingegooi. Die probleem is wie saam met jou daar is. Die eie ek saam met jou en Satan is daar of is God saam met jou? Want as God saam met jou is, sal jy deur as 'n oorwinnaar en deurbraak ontvang in daai moeilike beproewingsfases in jou lewe. Maar daar waar jy in daai hokke in die vuur beland omdat jy nie ore het, omdat jy nie gehoorsaam is nie, kan jy maar roep na God soos jy wil. Daar's geestelike deure van sondes in jou lewe op. En God is 'n regverdige God, 'n regverdige regter. Hy het toegestaan dat jy dat Satan jou kan aanval. Dis hoekom dit so belangrik is dat jy sal bekeer. Gaan kyk in die Bybel hoeveel keer staan die woordjie bekeer daar. Erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan kyk
In Markus 1 vers 4 en 5, wat het Johannes die dooper vir mense kom leer? En ons weet, hy die pad kom gelyk maak voor Jesus Christus gekom het. Hy het mense geleer om jou sondes te erken, te bely en daarvan af te distansieer. En toe het hy hulle eers gedoop. Baie belang, jy kan God nie met sonde baal. God haat sonde. En Jesus is ons rolmodel. Jesus is nie met sondes gedoop nie. Jesus was 'n perfekte offer. Jesus het die sondes gehaat nie. En dis hoekom suiwerheid en heiligheid so belangrik is. Dis hoekom 2 Korintiërs 7 vers 1 vir jou leer. Jy moet geestelik en vleeslik gesuiwer en gereinig word. Die beloftes is vir ieder en elk van ons daar. En dis hoekom staan op vir Jesus Christus, staan op vir Jesus, so konsentreer op sondebelydenis en bevryding. Sondebelydenis en bevryding, erken, bely, distansieer van die sondes in jou lewe. Maar weet jy met hoeveel mense werk ek wat op my voorstoepe kom of wat op my pad kom, wat nie eers weet wat 'n sonde nie. Hulle weet nie wat 'n sonde, wat sien jy as sonde, wat sien Koert as sonde, wat sien God as sonde. Dan kom hulle op my pad, dat hulle nie idee wat sondes is nie. My liewe broer en suster, jy moet weet wat sondes is, en wat verkeerd en reg in die oë van God is. Want die laaste ding wat jy wil doen, is wanneer jy sonde bring, God het jou vergewe, en dieselfde sonde instap, en terugval, dan kom die demoon terug, en hy bring 7 slegter saam met hom, dan sê jy op die einde van die dag slegter daaraan toe as aan die begin. En wat sê die Bybel, so sal het gaan met die slegte mense van vandag. Dis wat die Bybel sê. Verstaan jy, jy moet sondebelydenis doen, maar jy moet ook bevryding ontvang, want vir elke aksie in vlees wat jy sonde doen, is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Baie belangrik, dis hoekom onderskeiding van gees ook deel is van die 9 gawes van die gees, 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11, baie belangrik. Kom ons gaan verder aan, hier is nog 'n paar baie belangrike gedagtes wat ek van die Vader af ontvang het in hierdie tydperk van voorbereiding, en ek wil dit graag vandag met julle deel. Vat 'n koppie koffie, drink jou tee, luister mooi, hier is 'n paar punte wat die Here nog steeds, na dit wat ek jou nou verduidelik het, hoe die gebede werk en al die type dinge, is hier nog dingetjies wat die Here op my hart kom leer, wat ek vandag met jou gaan deel. Luister mooi, ek is amper klaar. Jesus was die armste mens op aarde. Dit is belangrik dat ek dit vandag vir jou sê. Kyk na Jesus vandag. Jesus was die armste mens op aarde. Maar in God se koninkryk was hy die rykste. Aan hom is alle mag in die hemel en op aarde gegee. So kyk wat was Jesus in vlees en kyk wat was hy in gees. Nou hoe lyk jou lewe in vergelyking met Jesus Christus? Kyk vandag na jou lewe. Hoe lyk jou lewe in vergelyking met Jesus Christus? Het jy alles op aarde wat 'n mens ooit kan begeer? Dit is nou rykdom. Maar in God se koninkryk het jy niks nie. Jy's arm. Jy's geestelik arm. Vertaal, dit noem ons geestelike armoede. Die woord sê, dit verseker ek julle, luister mooi na die woord wat God vir julle gee. 'N ryk mens sal moeilik in die koninkryk van die hemel kom. Dit kan jy gaan lees in Matteus 19 vers 23. So baie belangrik dat jy, dis goed om vir jou kerk te gee, om jou tieners te gee, om by te traag, te kyk na jou medebroers en susters, want hoe kan die liefde van God in jou hart wees, as jy sien hoe mense, hoe jou broers en susters hier buite kan sukkel, wat hulle nie kos, wat nie klere, wat hulle nie plek het om te bly nie, en jy verryk jouself, terwyl dit alles met jou goed gaan, is jy sharp, jy het nie 'n saak met niks en niemand hier buite, met geen mens wit, bruin of swart nie, verstaan jy, is omdat jy nie die liefde van God in jou hart het nie. Dis goed, dit is nie verkeerd om ryk te wees nie, maar wat doen jy vir 'n ander vandag? Ek sê altyd vir mense, hoe wil jy God met jou lewe vertrou, as jy hom nie eers met jou geld kan vertrou nie? En dis absoluut die waarheid. Ja, laat die Here bietjie daar in jou hart skoffel vandag. Kyk bietjie waar, hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus? Jesus was jou rolmodel. Kyk hoe was hy in vlees. Kyk hoe was sy lewe in gees, baie belangrik. Dan die tweede punt wat die Here op my hart kom druk het, nie almal sal die geesteswêreld verstaan nie. My liewe broer en suster, luister vandag baie mooi. Ek praat partykeer baie diep in die geestesriem in, en ek breek alles, ek praat van Satan, ek praat van, in plaas van sonde sal ek praat van Satan, want in vleeslike taal praat jy van sonde, in geestelike taal praat jy van Satan en sy bose magte, en ek verduidelik baie geestelike terme van hoe dit lyk as jy voorhuwelikse seks het, wat die deure word oopgemaak, wat gebeur as jy orale seks het, of anale seks, wat gebeur, want vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Verstaan jy, ek wys dit uit, nie net vleeslik, maar ook geestelik. Nou, die Here leer ons in die woord, dat nie almal die geesteswêreld sal verstaan nie. Alright, die Satan maak 'n mens geestelik blind en doof hier buite. God maak mense ontvanklik. Hy oortuig hulle deur die krag van die Heilige Gees. Sonder die Heilige Gees
sal jy nooit die geestelike aspek van hierdie lewe verstaan nie. Ek wil dit weer sê, maak op jou ore, luister mooi wat ek sê. Sonder die Heilige Gees sal jy nooit die geestelike aspek van hierdie lewe verstaan nie. Baie baie belangrik. Die skrif wat die Here daar vir my gee is 1 Korintiërs 2 vers 14 tot 16. Daar staan geskrywe, luister baie baie mooi. Die mens wat nie die gees van God het nie, so hy het nie die Heilige Gees nie, aanvaar nie die dinge van die gees, dit is die Heilige Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die gees, dis die Heilige Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die gees van Christus, is die Heilige Gees van Christus. So ja, my liewe broer, suster, ek kry met baie mense te doen, dan sê hulle is gedoop, of het nou klein of groot is, hulle die Heilige Gees ontvang, en sê ek vir hulle, maar dit is geen versekering dat jy die Heilige Gees ontvang het nie. Gaan lees in Handelinge 8, daar was 'n man met die naam Simon, vertel jy, hy het ook gelowig geraak, hy is ook gedoop, maar hy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom sê die woord van God? Omdat hy verstruk was aan sonde. Alright, baie belang dat jy dit sal verstaan. Hy sê nie sê omdat jy klaar gedoop is, nou klein of groot is, nou het jy die Heilige Gees ontvang nie. Want as jy die Heilige Gees ontvang het, sal jy die geestelike aspek van ons geloof verstaan en van die wêreld verstaan. Dit wat die woord sê. Ek wil baie graag, ek weet dis 'n lang skrifgie, maar ek wil dit weer vir julle lees. Luister mooi. 1 Korintiërs 2:14 tot 16. Dis belangrik dat jy dit sal verstaan wat hier gesê word. Dis die Bybel wat praat. Ek is maar net die instrument deur wie God die werk doen. Luister baie mooi. Kyk hoe staan jou sake met die Here Jesus Christus vandag. Doen self ondersoek. 1 Korintiërs 2:14 tot 16. Die mens wat nie die Heilige Gees van God het nie. Alright. Aanvaar nie die dinge van die Gees van God. Dis die Heilige Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die Gees, dis die Heilige Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die Gees, dis die Heilige Gees van Christus. Verstaan jy wat ek probeer doen? As jy die geestes aspek van ons geloof nie verstaan nie, dan jy geestelike armoede binne jou. Vertel jy, Romeine 8 vers 5 sê die Here, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Dis hoekom daar verskille wat die eie ek wil hê, as jy tonnelvisie deur jou eie oë kyk na die wêreld, en wanneer jy deur God se oë kyk en deur gelei word deur die Heilige Gees. Daar's 'n verskil, daar's 'n absolute groot verskil. En jy is die enigste een wat vandag kan self ondersoek doen en sê, weet jy wat, verstaan ek die geestelike goed, ja of nee? Baie, baie belangrik. Hoe lyk jou besluite wat jy maak? Is dit vleeslik die eie ek? Het jy tonnelvisie? Is jou vyande wit brein of swart? Of is dit geestelik wat jy deur God se oë kyk? Wat jy weet alles en almal, elke siel is vir God kosbaar en belangrik. En dat jou vyand is Satan en sy bose magte. Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Dis kragtig, dis belangrik dat jy hierdie goed sal verstaan. Daar's verskillende vlakke in die geesteswêreld, baie baie belangrik. God gee aan elkeen van hom of haar, gee aan elkeen wat hy of sy of hom of haar toekom. God bemagtig jou vir jou bediening en jou roeping op aarde. Baie belangrik. So die wat geestelik blind en doof is, dis hoekom dit belangrik is dat ons wat sterk is in die geloof bid vir die wat swak is. Want die Woord sê jy wat staan, pas op dat jy nie val nie. Dis hoekom gebede vir mekaar so belangrik is. Verstaan jy? En dat jy kyk na jouself, selfondersoek, kyk hoe staan jou sake in die Here Jesus Christus. Wat is jou verhouding met God? Baie baie belangrik. Ek weet van sterk groot manne wat net so lyk, hulle sulke spiere en hulle is hierdie meneer, hulle ry al die beste karre met safari pak, hulle die mooiste huise en geld en alles. Maar in gees is hulle klein babatjies in die geloof. Hulle drink nog melk in die geloof, hulle eet nie vleis nie. Ek kan hulle nie met vleis voer nie, want hulle kan nie vleis verteer nie. Hulle verstaan nie die geestelike aspek nie. En dit wat ek vandag vir jou vra, hoe lyk jou lewe in vlees? Hoe lyk jou lewe in gees? Baie baie belangrik. Dit is baie belangrike antwoorde of vrae wat jy vir jouself moet vra, baie belangrik. Dan gaan ons oor na punt nommer 3 toe. As jy Jesus Christus binne jou het, sal jy die vrug dra van suiwerheid en heiligheid. Jy sal die lig en die sout wees van die aarde.
As direkte verteenwoordiger van God se koninkryk sal jy die voorbeeld stel aan 'n donker, siek, bose, perverse wêreld hier buite. 'n Boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. Jesus is jou rolmodel. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos koning Jesus Christus dit sou gedoen het. Hy is immers jou rolmodel. Luister weer eens na hierdie skrif wat die Here weer eens vanoggend na julle toe bring op die tafel sit. Maak jou oë toe, luister mooi wat ek nou spreek. Luister. Jy gaan nou sien hoekom het Jesus Christus aarde toe gestuur. Hoekom het die Vader vir Jesus aarde toe gestuur? Wat het hy op aarde kom doen? En hoe onderskei jy of jy die gees van God in jou of die duiwel binne jou is? Luister mooi, luister maar, maak toe jou oë. Luister mooi wat ek nou gaan lees. 1 Johannes 3 vers 5 tot 10. Luister hierso. Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem. En daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel. Want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die Seun van God het juist gekom om die werk van die duiwel tot nie te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Heilige Gees, die Heilige Gees van God in hom bly. En hy kan nie meer sondig nie, omdat hy uit God gebore is. Baie belangrik. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer lief het nie, behoort nie aan God nie. Die Bybel praat van self. Ek hoef weer baie te sê. Daai skrif, daai woord praat van self. As jy sê jy's 'n Christen en jy volhard in sonde, is daar 'n probleem met jou volgens hierdie skrif. En so onderskei ek met wat ek werk, met wie ek werk. 'n Boom word aan sy vrugte geken. Baie, baie belangrik. Nou, 'n vierde punt wat ek oor wil praat, is al hierdie kniebuigers vir 'n menslike afgod hier buite. Luister baie, baie mooi. Luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Ons het gesien wat tans met die Zulu koning gebeur het hier buitekant, hoe mense daai man veraf God het, en hoe hulle hom, ek weet nie wat die name alles toesnou, vertaai vir wat hy hier buite, maar baie mense veraf God mense, as ons kyk, hoe word die Zulu koning natuurlik veraf God, en dan kyk ons na die koninklike familie, of die monargie van die Verenigde Koninkryk, verstaan jy, dit is nou Prins Charles en Harry, die hele klomp daarsel, verstaan jy, dit is mense veraf God, hierdie type mense, verstaan jy, en as ons kyk na Julius Malema, hy word die seun van die grond genoem, die son of the soil, ons sien hoe hom bid en prys die mense om, hoe loop hulle achter hom aan, hoe veraf God hulle om, dan kyk ons na Nelson Mandela, hy was die vader van Suid-Afrika genoem, the father of South Africa, was hy genoem gewees. En dan natuurlik al die ander ikone en konings en leiers en sportsterre en sangers hier buite wat mense wat jy en wat baie jy en ek en ons kinders, ons families, ons broers en susters in die Here Jesus Christus dat ons baie van hierdie mense veraf God. Jy kan beteken nou hoeveel vriende en vriendinne by skole en by families wat jy ervaar beloof en vriende wat jy sien hoe mense, kultuurgroepe en volke nasies, sekere mense in hulle, hoe kan ek sê, in hulle gemeenskap veraf God en in ikone van hulle maak en hulle verheerlik en hulle prys en agter hulle aanloop as daai ou sê spring in die vuur dan spring die vuur. Ons sien hoe gaan dit in ons land met politieke leiers wat self dink hulle is God, wat deur angs en vrees op ander mense trap om bo uit te kom. Verstaan wat alle leuns en ware alle leuns en wraak en haat en onvergewensheid oor hierdie land uitspreek en almal loop dit agter om hy is God. Verstaan hy is meneer. En hy dink hy is God, en hy wil God se werk doen, en hy dink hy is God give to people. En ek wil vandag vir jou sê, luister baie, baie mooi, vir elkeen van julle, wat van mense afgode maak, maak nie saak of hy 'n sanger is nie, maak nie saak of hulle die royal family daar nie, in die Verenigde Koninkryk is nie, maak nie saak of die Zulu koning is nie, maak nie saak of het Mandela is nie, ek sê vandag vir jou, luister mooi wat ek vandag vir jou sê, daar is net een koning, en sy naam is Jesus Christus. Jy moet voor hom kan buig, voor hom kan val en hom verheerlik vir dit wat hy vir ieder en elk vir ons kom doen het. My liewe broer en suster,
'n mens sterf, hy blaas sy laaste asem uit en dit beteken absoluut niks nie. Moenie afgode van mense maak en nog minder van jouself. Aanbid en dien en prys en buig knie vir die allerheilige God en koning Jesus Christus. Moenie met jou plek in die hemel dobbel en van mense afgode maak. As daai ou sê spring in vuur, spring in vuur, hoekom? Omdat hy mooi kan sing of wat hy meneer is wat mense om aanhang omdat hy in rykdom ingebore is soos in die Verenigde Koninkryk. Kinders wat in die koninkryk ingebore is, hulle ken nie armoede, hulle het alles wat hulle wil hê. En net omdat hulle in daai mense in daai naam ingebore is, as hulle nou die meneer is, hulle sê spring, as spring almal vir af God hulle. Weet jy wat as daai vroue kind kry en as die hele wêreld en die huisgenote vol van prente goed omdat mense vir af God. My liewe broer en suster, ek behandel ieder en elk van hulle. Ek gee nie om wie hy is en wat hy is nie. Behandel ek soos ek enige ander persoon sal behandel, soos ek enige broer en suster van my sal behandel, want hy is op dieselfde vlak as ek. Ja, baie van ons kry bietjie meer talente en gawes van God af, maar dit gaan oor hoe jy dit hanteer, of jy die eer vir God gee, of jy dit vir jouself gee, en daar rondloop, en dit is alles oor me, myself en I, is jou keuse, jou besluit. My liewe broer en suster, daar is een God, daar is een koning, sy naam is Jesus Christus. Sorg dat jy die regte God vir af God, dat jy voor die regte persoon, die regte koning, buig, nie voor mens nie, maar voor God. Onthou dit altyd in jou lewe. Daar is niks verkeerd om bly te wees wanneer iemand vooruit gaan nie, maar om 'n persoon te ver af God en te bereid te wees om ander mense om wetteloos te raak, ander mense se goed te steel, ander mense te vermoor, omdat daai persoon wat dink hy is God, vir jou gesê het om te kyk wat Hitler, kyk wat Hitler se optredes mense gebring, kyk hoeveel hartseer en haat en onvergewensindheid en bitterheid het daai man veroorsaak, omdat hy self gedink het hy is God. En op 'n dag as jy na daai ou kyk, die manier hy opgetree het, 'n boom word aan sy vrugte geken. Wie was binne daai ou? Gaan kyk Hitler in gees. Wie was binne hom? Was Jesus binne hom of was Satan in hom? Dan het jy jou antwoord. En so kan jy elke liewe persoon in hierdie land, wit, bruin en swart, waar hy homself ook al bevind, kyk hom in gees en nie in vlees. Kyk deur God se oë, dan weet jy met wie jy werk. Want in gees is daar twee koninkryke. Jesus in God se koninkryk en Satan die anti-Christus se koninkryk. En daarvoor in gees bots hulle. God is gees. Ons moet God in gees aanbid. Onthou dit. Altyd vir die res van jou lewe. Dan punt nommer 5. Baie belangrik. Ons het klaar gepraat. My liewe broer en suster, sit God se krag in jou doen en late elke dag. Ons het genoeg gepraat, genoeg gepreek, genoeg geprofeteer en geluister. Die woord van God het sy krag verloor. Die woord van God is dood gepreek, dood gepraat. Ons geloof is afgewater. Daar is absoluut geen krag in ons geloof nie. Tyd om jou dade by jou geloof te voeg. Tyd om die krag van God in jou lewe te aanvaar en dit uit te leef. Ons moet God se aangesig opsoek, my liewe broer en suster, ek kan dit nie genoeg vir julle sê vandag nie. Ons moenie net praat nie, ons moet begin doen. Ons breek, luister baie mooi, luister mooi, raak stil, ek is amper klaar. Hoe breek jy, hoe breek jy Satan se reg oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n familie, oor 'n huisgesin, en oor 'n persoon? Hoe breek jy Satan se reg, ek sê dit weer, oor 'n land, oor 'n regering, oor 'n familie, oor 'n gesin en oor 'n persoon? Hoe doen jy dit? Jy breek dit net deur sondebelydenis en bevryding. Klaar. Jy doen dit net deur sondebelydenis en bevryding. Luister wat ek vandag vir jou sê, daar's geen ander manier nie om dit te doen. Moet sondes erken, bely en gedistansieer word. Die mag van Satan van ons land en ons mense moet gebreek word. Luister mooi, luister wat ek sê. Dit gaan nie gebeur terwyl ons net preek en praat nie. Dit gaan nie gebeur nie, okay? Dit gaan nie gebeur terwyl ons net prys en worship nie. Dit gaan nie gebeur nie. Dit gaan nie gebeur terwyl ons net bid en vas nie. Dit gaan nie gebeur terwyl ons net lewe vir onsself nie. Dit gaan net gebeur deur sondebelydenis en bevryding. Hoor julle wat ek sê vandag? Alles in die lewe gaan oor geestelike regte hier buite. God is gees, ons moet God in gees aanbid. Jy glo in die Heilige Gees. Jy glo in die Heilige Gees, ja? Kan jy die Heilige Gees sien?
Nee, jy kan nie. Nou net so kom Satan na jou toe. Jy kan hulle nie sien nie, want jou geestes oog is toe. Jou ware vijand is in gees, my liewe broer en sister, nie in vlees nie, volgens die woord, Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10 vers 3 tot 5. Die Satan kan geestelik en vleeslik aanval. Dit is belangrik dat jy dit weet. Jy moet weet hoe die vijand aanval. Jy moet dit weet. Jy moet weet wat sonde is. Wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? Wat sien God as sonde? Dit is hoekom die 10 gebooie in die wette daar is, om vir ons te leer wat sonde is, wat reg en verkeerd is in God se oë. Hoe wil jy die vijand teenstaan of weerstaan, as jy nie weet hoe hy aanval nie? Vertel jy vir my, hoe wil jy hom teenstaan en weerstaan, as jy nie weet hoe hy aanval nie? Dit is hoekom ons land lyk, soos dit lyk. Want mense is arm in die geloof, hulle is geestelik siek hier buite, hulle is in Satanse kettings vasgedraai, omdat hulle dageliks en wekeliks kerk speel hier buite. Daar is absoluut geen krag in hulle geloof nie. Daar staan geskrywe, 1 Korintiërs 4:20, dat die koninkryk van God is nie 'n saak van praatjies nie, maar van krag. Alright, waar vind ons gelowiges onsself? God, my liewe broer en sister, luister baie mooi. Ons God, wat daar bo op die troonstoel sit, hy het die scepter in die hand, en wat hy besluit staan vas, dat ek vir julle sê, as hy spreek, as sit die hemelliggaam hier buitekant. Ons God, wat alles en allemaal geskaap het hier buite, wat in beheer is oor goed en sleg, hy is die skepper van hemel en aarde, hy is gister, vandag, morgen, altyd dieselfde. God is nie 'n verloder nie. Hoor jy wat ek sê? God is nie 'n verloder nie, nêrens sal jy dit in die Bybel sien of lees nie. By hom is daar altyd 'n uitkoms, 'n uitweg. Vertrou onvoorwaardelik op hom. Net God en God alleen kan deurbraak en oorwinning bewerkstellig. Nie jy, of ek, of Satan, kan die perfekte wil en plan van God vir hierdie wêreld stop of keer nie. Ek sê dit weer. Nie jy, of ek, of Satan, kan die perfekte wil en plan van God vir hierdie wêreld stop of keer nie. God se perfekte wil sal altyd geskied. Pas op vir die eie ek, ek sê dit weer vandag, hy is 'n groter vyand as Satan hier buite. Die gees is sterk, maar die vlees is swak. Die vlees is van die wêreld, dit gaan tot niet, dit word stof. Maar die gees, die heilige gees in jou, die gees wat in jou is, maak dat jy nooit weer sal sterwe nie. Jy sal opstaan op die dag, as Jesus ons kom haal. Daar staan geskrywe, luister baie baie mooi, ek is amper klaar, my liewe broer suster. Matteus 16 vers 22 en 23, Satan manifesteer deur vlees, eie ek, luister mooi, die eie ek. Petrus het hom tot toe op sy geneem en hom begin berisp, dis vir Jesus. Mag God dit verhoed, Here, dit sal beslis nie met u gebeur nie, maar Jesus het na Petrus toegedraai en vir hom gesê, moenie in my pad staan nie, Satan, jy is vir my 'n struikelblok, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar aan wat die mens wil hê. Verstaan jy hoe werk dit? Die eie ek wil dinge so hê, maar dit gaan nie oor wat jy wil hê nie, maar oor wat God wil hê. Verstaan jy daai wat die Here vir ons probeer leer daardeur? Dis baie belangrik. 1 Johannes 2 vers 15 en 17, doen die wil van God, nie die wil van die vlees, van die eie ek nie. Ek lees het vir julle, 1 Johannes 2 vers 15 tot 17, want alles wat in die wêreld is, die begeerlikheid van die vlees, en die begeerlikheid van die oë, en die grootheid van die lewe, is nie uit die Vader nie, maar is uit die wêreld, en die wêreld gaan verby in sy begeerlikheid, maar hy wat die wil van God doen, bly vir ewig. Is dit nie 'n fantastiese skrif nie? Doen die wil van God. En hoe doen jy die wil van God? Om deur die stem, na die stem van die Heilige Gees te luister, so maklik soos dit. Ek leer dit ook, ek leer vandag nog, ek moes dit op 'n harde manier leer. 2 Korintiërs 6 vers 7, doen die wil van God, nie van mens nie. Doen die wil van God, nie van mens nie. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Die wapen, ons wapen
vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Nie die wil van die mens of van die eie ek nie, maar van God en van God alleen. Baie, baie belangrik. Jy kan na vier stemme luister. Jy wil na die Heilige Gees altyd luister in jou lewe. Dit is belangrik. Soek die stem van die Heilige Gees of maak seker jy word gelei deur die stem van die Heilige Gees. En as jou stem stil is, is die Bybel natuurlik jou fondament, riglyn en kompas. Want dit jy moet daai verhouding hê. Jesus het juist die vloek aan die kruis geword sodat jy elke seën en belofte van God kan ontvang. En een van daai beloftes, my skape sal die herder se stem kan hoor. Jesus het die vloek aan die kruis geword sodat jy 'n lewe in oorvloed kan hê. Simon Petrus het ook gedink hy is in beheer. Die eie ek het hom laat glo dat hy 100% reg is. Hy was bereid om saam met Jesus te sterwe en tog het hy Jesus 3 maal verloon. Ons is nie in beheer nie. God is ten alle tye in beheer. Draai weg van die sonde. God haat sonde. Nooit sal jy God tot sonde behaag nie. Gee jouself as 100% heilige offer vir God. Gehoorsaamheid is belangriker as offers. Jesus is ons rolmodel. God se wil sal altyd geskied. Respekteer sy keuse. Baie, baie belangrik. Soms kan ons bid, maar God se perfekte wil sal wel geskied. Hier is 'n voorbeeld, ek wil dit graag vir julle lees, net 'n voorbeeld wat die Here vir my gegee het uit God se woord om my stelling te staaf en te bevestig wat ek sopas gesê het. Ons kan bid, maar God se perfekte wil sal altyd geskied. En die skrywer wat die Here vir my gee, net een voorbeeld wat die Here vir my gegee het, is 1 Samuel 15 vers 10 tot 12. Samuel bid vir Saul, maar God het gedoen wat hy wil doen met Saul. So al het Samuel hoe gebid vir Saul, het die Here op die einde van die dag wel gedoen wat hy wil gedoen het met Saul. Ek lees dit vir julle. Toe het die woord van die Here tot Samuel gekom. Ek is bedroef daaroor dat ek Saul koning gemaak het, want hy het van my af weggedraai en nie my opdragte uitgevoer nie. Samuel was ontsteld en hy het die Here die hele nag om uitkoms gesmeek. Die oggend het Samuel hom vroeg klaar gemaak om Saul te ontmoet. Iemand het vir Samuel versel, Saul het by Karmel gekom en nogal vir homself 'n gedenkteken opgerig. Daarna het hy omgedraai en is hy verby na Gilgal toe. En ons weet op die einde daar wat het met Saul gebeur. Daar was nie genade nie, omdat hy God se woord verdraai het, 'n halwe waarheid uitgeleef het, omdat hy gedoen het wat die eie ek vir hom gesê het en nie wat God vir hom, is sy hele koningskap van hom afgesteer. En dit maak nie saak hoe Samuel wat 'n groot gesalfde kind van God het vir Saul gebid het nie, daar was nie genade nie. God het in elk geval na Samuel hoe gebid het, het God gaan doen wat hy wil doen. So daar's een voorbeeld so Samuel wat op die einde van die dag 'n groot gesalfde in die woord van God is, wat vir ons wys dat God op die einde van die dag, maak nie saak hoe hy gebid nie, God het nog steeds gemaak wat hy goed gevind het, wat sy perfekte wil is. En dit is baie belangrik, dat ons in God se perfekte wees sal beweeg, en luister wat God vir ons sê, dit is baie, baie belangrik. Ter afsluiting wil ek vandag sê, moet nooit jou wil op God afdwing nie. Moet hom ook nie voorsê nie. Respekteer die Vader vir wie hy is. Alles sal volgens sy perfekte wil en tyd geskied. Luister na sy stem. Beweeg in gehoorsaamheid. Pas op vir die eie ek. My liewe broers en susters, ek kan dit nie genoeg vir julle sê. Pas op vir daai eie ek. Doen altyd wat Jesus sou gedoen het. Mag God se perfekte wil in ieder en elk van ons almal se lewens sal geskied. Jy sien my liewe broer en suster, God soek net die beste van jou. Jy kan nie hande vat met sonde nie. Verstaan jy? God is heilig. Jy moet ook heilig lewe. En baie van ons is met 'n halwe waarheid bedien. Ek was self daar. En God het my hierdie goed kom leer. En ek wil vandag sê, ek praat nie herhalend teenoor enige kerk of enige geestelike leier. Ek is niemand se vyand nie. Om die waarheid te sê, sê God in 1 Korintiërs 1 vers 10. Ons moet eensgesind wees. Daar moet glad nie verdeeldheid tussen ons wees nie. Maar elkeen van ons wat voorstap, wat 'n geestelike leier, deur die pastoor, leraar of priester of profeet is, moet bereid wees om dit te kan doen en te kan sê, weet jy wat, ek kan ook foute maak. En of God deur my praat of God deur 'n boemelaar praat, jy moet bereid wees om sagmoedig en nederig te handel, op jou knieë te sak soos Jesus en voete te was. Want die woord sê, as jy eerste wil staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om ander te dien. Jy kan die woord ontvang. Jy kan dit toets met die woord. En as jy waarlik die stem van die Heilige Gees binne jou gees, binne jou hart kan hoor, weet ek so waarvoor daar God in die hemel is, dat God dit sal staaf en bevestig, want God se Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. Ons is saam deel van die een liggaam van Christus, en om 'n Christen te wees is nie 'n one man show nie. Dis 'n groot verantwoordelikheid om hierdie werk te doen.
Dit gaan nie oor jou opinie of oor Koert se opinie of Satan of oor ander mense opinie. Dit gaan alles oor God se opinie. En wat ek wil vandag vir jou sê, vir elkeen wat vandag na my luister, trek die handbriek op, doen self ondersoek, gaan vir bevryding by mense wat deur God geroep is om hierdie werk te doen. Jy moet jou sondes kan erken, bely en daarvan af distansieer. Jy moet bevryding kan ontvang. Jy moet weet wat sonde is. Jy moet weet in der werklikheid wat dit beteken om tot volle inkeer te kom. Jy moet 100% kan weet wat God van jou verwag en jy moet 100% kan weet hoe Satan jou kan aanval. Jy moet jou vyand ken. Hoe moet jou vyand teenstaan as jy nie eers weet hoe hy aanval nie? En dit is waar baie mense dit mis. Dit baie geestelike leiers mis het, omdat hulle geestelik nie die Heilige Gees ontvang nie. Hulle probeer alles reg redeneer en stry uit die woord van God. Hulle soek hulle saligheid net in die woord van God, maar hulle staaf en bevestig niks nie. Hulle glo in dit wat hulle glo. Dis jy jammerte. En ek bid vandag alles pinpoint, die skuld pinpoint na een woord, en dis Satan wat jou blind en doof maak, wat ons wil verskeer en uit mekaar uitdruk. Dis jou kees of jy nederig en sagmoedig wees en sê, weet jy wat, ek dink ek is reg. Maar sê nou net, ek is verkeerd. Jy weet die woord sê, moet nie die Heere jou God op die proef stel nie. Anders het ek al groot gegaan. Want ek glo dit wat ek glo. En dit wat ek deur my oë gesien het, kan niks en niemand my wegvat. Geen kerkinstansie, geen geld. Ek hoef onder geen mens se skade weer te beweeg nie. Maar ek kan spreek of mense luister of nie. My liewe broer en suster, baie dankie vir die wonderlike voorreg om weer eens hierdie woord tot met jou te kan deel. Mag die saad wat in jou hart geplant is vandag, mag God dit bewaar en beskerm en kunsmis in water gooi. Mag hy die heilande inoes as die saad ryp is. En kyk na jouself. Te begin, alles begin by jouself. Hoop waar jy oor ander. Kyk eers na jouself. Kom jy in suiwerheid en heiligheid. Maak seker jou kanaal is skoon. Jy staan in suiwerheid en heiligheid voor God. Witter as sneeu gewas. Kry jou opdragte van die Heilige Gees af. Staaf en bevestig dit in jou hart. Sit geloof oor in jou voete en God sal die res doen. Die res is geskiedenis. Die Bybel is daar as jou getuigskrif dat God almagtig is. Hy is die lewendige, almagtige, allerheilige, alomteenwoordige God. En Jesus' hand is uitgesteek om jou te help, om jou by te staan. Ek kan nie weet waar jy is nie, jy kan nie weet waar ek is nie, maar hier is werk om te doen. Kyk hoe siek is hierdie land. Kyk hoe siek is die wêreld, met kerk en al. Iewers toe moet ons begin vra. Ons moet die rooi ligte kan sien. Dit is mos nie normaal nie, man. Alright, hoeveel van ons het hartseer in ons hart? Hoeveel van ons het geliefdes al verloor? Vir alles is daar 'n doel en 'n rede. Dankie vir die voorreg om die woord te deel. Mag God se onbeperkte guns en genade oor ieder en elk van julle spoel. En mag die Here kragtig in julle werk, julle oprig, julle versterk, kroon op julle koppe plaas, julle diensbaar en bruikbaar maak. As direkte verteenwoordigers, dat julle julle lampe vol maak, die lig laat skyn in 'n donker, siekbose, perverse wêreld hier buite. Mag die Here julle oprig, julle versterk, julle hande ophou. Alles tot eer en verheerliking van sy heilige naam. Ons prys die Here daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen. Amen.